Goeiedag, Basileia gemeente. Groet julle vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van Heilige Gees. Dankie dat ons vandag kan saam reis en kan saam beweeg met mekaar. Dankie dat ek weet dat ons vandag ook hier is om ons harte en ons gees oop te stel vir die werking van Heilige Gees ook in my en jou lewe. Dankie daarvoor. Dankie dat jy saam aanlyn luister na hierdie diens en dat ons Papa Vader kan vertrou ook vir dit wat hy in hierdie dag met ons gaan deel. Ek hoop dat jy een goeie week gehad het en ek bid jou toe sommer een goeie week vir dit wat gaan voorlee. Ek wil vandag begin deur vir jou gedeelte te lees wat Stefan de Berg geskryf het in sy boek Jesus een radikale sprong. Ons thema vir die jaar is Basileia spoortrappers wat loop in die dieper spore van Jesus. En daardie wil ons graag in hierdie jaar focus op een stuk geestelike groei in my en jou leven en daarom wil ek graag in my boodskap op 'n Sondag bietjie fokus op Jesus self en dan ons navolgenskap van hom en sekere uitdagings wat daar op my en jou pad is en die feit dat ons volgelinge van Jesus Christus is. En ek wil vir jou 'n gedeeltetjie lees in sy boek. Hy sê, vloedgolf nuwe boeke tref die wêreld tans wat sê dat die kerk is kniediep in die moeilikheid. Het is asof almal skielik hulle mond wil uitspoel oor hierdie godsdienstige instelling. Die interessante is dat hierdie ontsteltenis nie so seer teen Jesus gemik is nie. Hy is nie die fokuspunt van mense se teleurstelling nie, maar eerder daardie instelling genaamd die kerk, wat aan hom verbind word. Trouwens, die eie tydse kerkleier Dan Kimball bevind dat daar buiten die kerklike grense eintlik 'n nuwe waardering vir Jesus is. Nie kerklik is, is gemaklik met hom, maar nie met sy volgelinge nie. Trouwens, hulle sal Jesus graag navolg, mits hulle net nie daar die klublede of planeetkerk hoef te meng nie. Eina. Een van die redes vir krimpende kerkgetalle is juist die immer groeiende negatiewe persepsies oor die Christendom. David Kinneman en Gabe Lyons se opspraak wek in 'n studie oor nie kerklikes in die ouderdomsgroep van 16 tot 29 jaar toon aan dat hulle Christene as veroordelend, skynheilig, polities konservatief en onverdraagsaam ervaar. Ook in Suid-Afrika vestig 'n persepsie toenemend onder mense dat Christelike waardes en behoudende belange bedmaats is. Daarom dat die beskikbare studies op vele plekke beduidende lidmaatverliese in gevestigde kerke registreer. Nie kerklik is veel minder negatief oor Jesus as oor sy huidige volgelinge. Daarom dat Dan Kimball se opmerking dat daar in Millennium 3 geen beduidende afname in mense se bewondering of navolging van Jesus is nie, so belangrik is. Die kortsluiting is nie Jesus nie. Dis eerder by die wat bely dat hulle hom navolg. Ons moet dringend terugkeer na die regte Jesus toe. Ons is elkeen wat sê dat hy ons held, ons leier, ons voorbeeld, ons Heer, ons Messias en ons rolmodel is. Ons moet onthou, ons is die probleem in Millennium 3 en nie hulle nie. Hulle smag na relevante, lewenstransformerende pad saam met Jesus en na egte spiritualiteit. Hulle soek dit by ons en vra oor ons as ons nie goeie roetewysers na Jesus toe is nie. Daarom moet ons vinnig bykom. Ons moet bykom. Ons moet egter vir Jesus eers reg leer ken. Ons moet hom op sy eie terme ontdek en navolg. Ek wil graag in hierdie tyd 'n bietjie fokus op hierdie Jesus. As jy van jou bed skryf dat om hom te volg is 'n radikale sprong in my en jou lewe, dan is dit so waar. En kom ons wees bietjie in hierdie tyd krities eerlik met onsself oor ons navolgingskap van ons Here Jesus Christus self. As die probleem by ons lê en die 16 tot 29 jariges ervaar die kerk so, soos wat ek nou vir julle gelees het, dan is dit genoegsame rede dat ons 'n bietjie na binne toe sal kyk en na onsself sal kyk en sal sien of waar staan ons in terme van ons verhouding met die Here Jesus Christus.
Een wetgeleerde kom in Markus 12 naar Jezus toe. En ek wil sommer net vir julle paar versies lees in Markus 12, waar hy naar Jezus toe kom en met hom praat. Een van die skrifkennis het nader gekom en geluister naar die argument, beïndruk deur Jezus een goede antwoord, want die Sadduseërs vraai hom toe, watter gebod is die heel belangrijkste? En Jezus antwoord hom toe, die belangrijkste gebod is die volgende, luister hoe Israël, die Heere ons God, is die enigste Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou ganse gemoed, met jou totale verstand en met al jou kracht. Die tweede gebod is net so belangrijk, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit is die allerbelangrijkste opdracht. Skrifkenner sê toe vir hom, leermeester, jy het prachtig gestel. Jy het reg gesê dat daar net een God is, en ek stem volkome saam, dat ek hom moet lief hê met my hele hart, met my volle denken, met al my kracht, en my naaste soos myself. Dit is belangriker as al die brandoffers en ander offers. Beïndruk deur die man se insig, het Jesus vir hom gesê, jy is inderdaad nabij aan Godse koninkryk. Godse koninkryk het nabij gekom. Jy is inderdaad nabij aan Godse koninkryk. Hierna het iemand hom weer met een strikvraag in een hoek probeer. Hierna het niemand hom meer daarna met een strikvraag in een hoek probeer drijf nie. Beïndruk deur die man se insig, het Jesus vir hom gesê, jy is inderdaad nabij aan God se koninkryk. Dit is ook graag die thema waar ek wil praat, dat jy is nie so ver van God se koninkryk af nie. Of God se koninkryk is baie nabij aan ons. En dit impliseer dat ons is ook baie nabij aan God se koninkryk. Die boek Markus beskryf vir ons Petrus se weergawe van sy ervaring met ons Here Jesus Christus. En aan die einde van sy lewe word hy gevang en is hy in gevangenskap by keizer Nero. En die persoon wat baie nabij aan hom is Markus. En Petrus vertel nou vir die laaste keer in sy lewe, dink ons min of meer, vertel hy nou hierdie verhaal van Markus. En Markus is 'n skrywer, Petrus is nie 'n skrywer nie. Petrus is 'n visserman en waarskynlik was hy glad nie 'n skrywer nie en miskien kon hy lees, maar hy was definitief nie 'n skrywer nie. En daarom vertel hy sy wedervaringe van Markus en Markus skryf dit neer. En Petrus vertel hierdie ware verhaal van Jesus. Dit wat hy beleef het vir 30 jaar na Jesus se hemelvaart, het Petrus rondgegaan en oral waar hy gekom het, het hy hierdie goeie nuus aangaande Jesus Christus aan die wêreld vertel en verkondig. En nou in die boek Markus het ons daar die laaste weergawe van Petrus. Nie baie detail nie, bietjie de mekaar, nie baie struktuur nie. En hy vertel het soos wat hy dit beleef het en soos wat hy dit ervaar het. Paar dae, weke, maande, ons weet nie, voordat hy tereggestel is en doodgemaak is onder keizer Nero. Dis 'n story wat hy nie gedink het vir alle generasies gaan oorgedra word nie, maar ek glo dit was die verwagting in sy hart. En Petrus begin sy verhaal as ons dit lees in Markus 1 vers 1. Hier begin die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die seun van God. Hier begin die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die seun van God. Petrus, denk ek, is iemand wat ons tereg kyk na sy lewe, wat Jesus ervaar en beleef het. Hy het saam met hom geloop, hy het saam met hom geëet, hy het saam met hom geslaap terwyl hulle gereis het in die veld. Hy het sy emosies beleef, hy het sy gevoelens ervaar, hy het sy leringe beleef, hy het sy wonderwerke beleef, hy het alles rondom hom beleef. En hy begin sy evangelie eindelijk met 'n samenvatting wat hy eindelijk aan die einde kon geskryf het om te sê, dit is die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die Seun van God. En as 'n mens sien hoe Petrus sy verhaal begin, dan weet ons hy begin met hierdie belydenis dat Jesus die Messias is, goeie nuus is en dat hy die Seun van God is. Te midde van alles wat hy beleef en ervaar het, is dit wat hy verkondig die 30 jaar voordat hy om die lewe gebring is deur die een van die seuns van Herodes, wat toe die leier geword het in die suidelike gedeelte van Israel. En Petrus het geen twyfel in sy hart gehad dat Jesus die seun van God is. Die 1 Petrus 2 vers 23 later aan in sy lewe skryf hy, en ek wil dit graag vir jou lees. 1 Petrus 2 vanaf vers 23 skryf Petrus so mooi oor die Jesus Christus self. 1 Petrus 2 vers 23 sê hy, toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Hy het alles oorgelaat aan God
wat altijd alles rechtvaardig oordeel. Dit is wie Petrus was. Dit is wie Jezus was. Dit is wat hij voor ons beschrijft en wat hij voor ons zei, wie Jezus was. En daarom is Markus eindelijk voor ons een kort samenvatting, die laatste paar woorden, wat Petrus eindelijk oordra aan Markus en voor hom sê, skryf het nou neer, verspreid het onder die christene, zodat hulle kan weet wie hierdie Jesus was, en wat hierdie goeie nuus was, wat Jesus Christus naar die wereld toe gebring het. So was Petrus seker? Verseker was hij seker. Hy het dit nie gehoor nie, hy het dit nie by ander mense gehoor nie, hy het dit self ervaar, hy het dit self beleef, hy het self van Jesus leer ken, en wanneer hy nou hierdie verhale en incidenten en gebeurtenisse aan Markus oor vertel, dan koppel hy dit aan die groot prentjie wat hy het van Jesus Christus self. En ek wil vandag bietjie met jou praat oor daardie groot prentjie wat Markus vir ons teken in hierdie gedeelte wat ons vandag gaan lees. Hy sê baie duidelik, en mens kan dit baie seker by hom agterkom, dat hy het nie een van die disciples het in die begin regtig verstaan waaroor het gaan nie. Ek dink in my hart dat hulle Jesus geken het, want hy het ook in daai deel van Galilea gelewe, en die dag toe hy na hulle toe kom en hulle roep en vir hulle sê hulle gaan vissers van mense word, dink ek hulle het geensins enigszins idee gehad wat vir hulle voorlê nie. Maar hy verstaan nou 30 jaar later, en vir 30 jaar is dit die boodskap wat Petrus verkondig en uitdra oral waar gekom het tussen die Jode en tussen die heidene. 1 Petrus 1 vers 3 beskryf hy dit so mooi, die hart van die evangelie. Hy sê, as ek het vir jou kan lees, alle eer aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, want sonder dat ons het verdien, het hy sy liefde aan ons betoon, deur die proces te begin, wat op ons weergeboorte uitgeloop het. Nou het ons regtig hoop, omdat Jesus Christus uit die dood opgestaan het. Omdat hy uit die doodheid opgestaan het. Dit is wie Jesus was. Ek dink dat wat Petrus vir ons wil sê, dat hy het vir ons sondes gesterf van die kruis, hy het vir ons die ewigheid verdien, hy het vir ons sondes betaal, maar is dit die hart van dit wat Petrus aan my en jou wil oordra? Ek dink baie daar, hoe lees ons die Bybel? Hoe lees ons hierdie geskiedenis van Jesus? Hoe verstaan ons die Bybel? Ek dink ons lees het baie daar om inligting te bekom, raad te bekom, rigting te bekom, en ons hou van sekere verhale, ons hou van sekere stories, ons lees hulle graag, neem het aan, ons maak het ons eie, want het resoneer in ons elkeens eie binneste, het vind weerklank in ons eie verhale, vind weerklank in ons persoonlikhede, aan wie ek is en wat ek is, en ander gedeeltes los ons weer uit, want ons is ongemakkelijk daarmee, en ons lees het nie graag nie. Ek het in my podcast in die week gesê, van die minst geleesde gedeeltes in die Nieuwe Testament onder Christene, is die bergpredikasie, want het laat ons ongemakkelijk, want ons lees dit selectief, en dan sekere gedeeltes wat ons daar graag lees, en ander gedeeltes wat ons nie lees nie. Terwyl Jesus is eintlik baie radikaal in daardie gedeeltes. Maar ons het ons stories en ons verhale waarvan ons hou, ons lees het graag, want het resoneer in ons eie binnenkante. En ek dink hierdie verhale en hierdie stories in Markus illustreer dit, eintlik die punt wat Petrus wil maak aan die begin van hierdie boek. Dit illustreer die punt wat hy wil maak. En ons moet vir onsself vra, wat is dit wat Petrus bedoel toe hy sê, hier begin die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die Seun van God. Hoe pas alles in mekaar? Hoe pas alles in mekaar? Wat is die groot idee van Jesus? En wat is die groot idee van Christendom? Ek dink as ek vandag vir my en vir jou moet vra, wat is die groot idee van Christendom? Dan sal ons baie makkelijk vir mekaar sê, die groot idee is dat Jesus het mens geword, hy het gesterf vir ons sondes, hy het die prijs vir ons sondes betaal, hy het opgestaan en hy het opgevaar hemel toe. Ek dink in die geloofsbelijdenis van Nisea kry ons die groot idee van die Christendom, dat hy is gebore uit die maagd Maria, en dan is daar niks geleid naar Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf, begrawe. Niks oor sy lewe nie. Niks oor wat hy geleer het nie. Niks wat hy gedoen, gesê, niks nie. Daar is niks daarvan nie. In die geloofsbelijdenis nie. En ek dink dit is net waar ons vir Petrus mis. Ek dink ons mis vir Petrus daar,
Want ons sal sê, die groot idee van die Christendom is dat Petrus moes eindelijk daarmee begin het. Toe hy vertel het om te sê, weet jy, Markus skryf neer. Maar die eerste belangrike ding wat ek vir wil sê, is dat hy gelei het, gesterf het, begrawe is, van sondes betaal het, dat hy opgestaan het, en dat hy nou vir ons plek voorbereid in die hemel. En dit is waar die Christelike geloof gaan. En dit is waar. Ons kan nie dit misken nie. Maar dit is nie die hart van Petrus. Dit is wat in die hart van Petrus lewe. Wanneer hy begin praat oor Jesus Christus, en oor dit wat hy nou met Markus wil deel nie. Dis nie sy punt nie. Ek dink hy wil sê, dat Jesus Christus, die goeie nuus, dat hy met ons wil deel, kry ons net so bykie later in vers 14. Later nadat Johannes gearresteer is, het Jesus na Galilea toe gegaan, dit is nou nadat Jesus gedoop is, enzovoorts, om God sy goeie nuus aan te kondig. En hy het gesê, die tyd het aangebreek, God sy koningsheerskappy het nou enige oomblik begin. Anders gesê, God sy koningsheerskappy het nou nabij aan ons gekom. Ons is nou nabij aan daardie koninkryk. Kom tot inkeer en glo die goeie nuus. Jesus reis na die noordelike deel van Israel. En daar by Kapernaum en by die see van Galilea en in daai omgewing praat hy nou en leer hy nou die mense en daar begin hy sy bediening. En dis die eerste ding waarmee Petrus begin. Wat is hierdie goeie nuus? Wat is hierdie goeie nuus waarmee Jesus gekom het? En die goeie nuus waarmee Jesus gekom het, is dat die koninkryk van God het nou nabij aan ons gekom. Ons is nou nabij aan die koninkryk van God. Dit was die boodskap en dit was die goeie nuus. En dit is waar nie net vir een dag in die hemel nie, maar dit is waar vir die hier en die nou. Petrus fokus op die hier en die nou, Matteus fokus op die hier en die nou, Lukas fokus daarop, Johannes fokus daarop, hulle is nie net gefokus op die dood en die kruisiging en die sterwe van Jesus en die opstanding in die hemelvaart nie. Dis die laaste deel van die evangelie, die grootste deel van die evangelies, by allemaal van hulle, belig vir ons hierdie koninkrykswaarheid, belig vir ons, wat was die goeie nuus? Die goeie nuus waarvan die kruisiging en die dood kom is later. Jesus begin dadelijk deur te sê, dit is die goeie nuus. Die koninkryk van God het nou nabij aan julle gekom. Dit is nou op die punt om te begin. Julle gaan dit nou sien, julle gaan dit nou ervaar, julle gaan dit nou beleef. Dit is die goeie nuus. Goeie nuus begin nie eers eendag daar ver nie. Dit begin nou reeds in die hier en die nou. Die koninkryk van God het nou baie nabij aan ons gekom. Die koninkryk is nou hier. En dis een hartskoninkryk. Dis nie een fysische koninkryk met grense nie. Dis een hartskoninkryk. Dis iets wat hier binnen in my en jou gebeur. Die koning is hier. Die koning is nou nabij aan ons. En Jesus verwys hier eindelijk na homself. En in hierdie koninkryk wat nou nabij aan ons gekom het, wil Petrus nou begin deur vir ons te sê, dat hy omvorm eindelijk alles van sy omgeving. Hy bring hierdie koninkryk op een manier aan ons wat vir ons sê, dis totaal geheel en al iets anders. Dis totaal geheel en al iets anders. En daarom toe die Heere ons geleid om een paar jaar terug ons gemeente sy naam te verander na Basileia, wat beteken koninkryk, beteken dat Basileia gemeente moet ook wees totaal geheel en al iets anders. Want ons staan vir die koninkryk. Hy was anders. Jesus was anders. Hierdie koning is anders. Hierdie koninkryk is anders. Sy grondwet lyk anders. Sy toepassing lyk anders. Sy volgelinge lyk anders. Hulle leef anders. Hulle dink anders. Hulle praat anders. Hulle doen anders. Hulle is nie totaal anders. Hierdie koninkryk sluit allemaal in. En dit was vir die disciples aanvankelijk baie moeilik. En dit was vir Petrus aanvankelijk baie moeilik. En dit sluit alles in. Dit sluit allemaal in. Daar is 'n uitnodiging van om te sê, elke een, maak jy saak wie jy is nie, maak jy saak wat jy is nie, is welkom om deur Jesus na te volg, te embrace, deel te word daarvan, en dit jou eie te maak. En dit is radikaal. En daarom sê Jesus, en begin Petrus, sy bediening aangaande Jesus, juist met daardie stelling van om te sê, hy kom met 'n totaal nuwe koninkryk. 'N totaal nuwe idee, van hoe die lewe moet lyk en wat die lewe is, en hoe ons die lewe moet lewe, as volgelinge van hom. En dit was vir die disciples ingrypend, dit was vir die mense om Jesus ingrypend, dit was vir die jode ingrypend, en daarom is die koninkryk van God ingrypend.
En vandaag in ons samenleven, denk ik, is het zo belangrijk dat ons moet weer dat ons als kinders van die Here verteenwoordig hierdie koninkryk. En als ik naar Stefan Joubert luister, dan is die mensen dikwijls baie beïndruk met Jezus, wie hij is en wat hij geleerd heeft en wat hij gesê het, en hoe dat hij uitgereik het en die mensen tussen wie homself bevind het, hoe die kerkmense van die dag het gesê, hy bemoei hom met sondaars, met dronklappe, met wijnsuipers, met prostituten. Jezus sê in die bergpredikasie tussen die mense oor wie ek die saligspreking uitspreek, gelukkig is hulle wat weet hoe arm afhankelijk hulle van God is, julle gaan my tussen hulle vind, en sy disipelkring wat hy totaal anders in mensheid bestaan, sy bediening op aarde waar hy uitreik na mense, na sondaars, en dat hy gekom het om sondaars te red, dat hy dit vir Nicodemus sê, wys dit vir ons dat mense super beïndruk met Jezus. Maar ons wat sy volgeling is, stap nie altijd in sy voetspore. Ons stap nie altijd in sy voetspore. En daarom sien die buitenwereld, die kerk, nie in diezelfde licht as wat hulle Jezus sien. Ek ervaar dit, jy ervaar dit, baie mense ervaar dit. Ek sit die dag in een geselskap waar iemand sê, hulle wil nie meer in die kerk kom nie, want die kerk is so veroordelend. Hulle wil nie meer daar wees nie, want mense is nie opreg nie, hulle is nie eerlik nie, hulle maak nie jou rug toe nie. Mense is nie konsekwent met wat hulle doen nie. Ons stap nie in Jesus' voetspore nie. Net wanneer het ons pas, dan loop ons graag daar. En wanneer het ons nie pas, dan loop ons nie daar. Ons is nie radikaal nie. Ons is nie uitgesproken nie. Ons is nie bereid om oor ons eie vooropgestelde idees lief te hê, om te gee, uit te reik, medelee te betoon met mense wat anders is as ons nie. Ons skiet dikwijls ver te kort aan hierdie koninkryk. En daarom kom leer Jesus ons dit. En nooi hy ons om saam met hom te loop en te sê, julle sal vissers van mense word. As hy vir sy disciples en sy navolgelinge sê, julle sal vissers van mense word, vir mense het ek en jy al na die Here toe gelei. So belangrik om dit vandag sommer van onszelf te vra. En dan wanneer Petrus skryf en sê, dat Jesus begin om hierdie koninkryk bekend te stel, en te sê, dat is daar, dan is daar twee imperatieve wat volg. En die twee werkwoorde wat volg, imperatieve opdrachten wat sê, bekeer julle, hy sê dit daar, kom tot inkeer en glo die goeie nuus. Wat is hier die goeie nuus? Die goeie nuus is die koninkryk van God, het nou naby in ons gekom, dit gaan nou begin, julle gaan dit nou sien, julle gaan sien hoe ek het aan julle demonstreer, en al die verhale en wonderwerke wat volg, is eindelijk een demonstratie van hierdie boodskap, die koninkryk van God, het nou naby aan julle gekom. En sê hy vraag van ons twee dinge, en hierdie bekeer beteken nie een bekering van sonde, dit is Johannes die Doper se boodskap. Maar dit was een nieuwe manier van dink oor die wereld en oor die koninkryk. Een nieuwe manier van dink. Bekeer julle, dink niet nou. Dink nou niet saam met my. En dit, broer en sister, is wat Jesus radikaal van ons vra in hierdie tyd. Dink een bykie niet oor die koninkryk. Dink een bykie niet oor Jesus. Ons is so in geëikte patrone vastgevang. Ons hou van routine, ons hou van spore, ons hou van groewe. Dis waar ons gemakkelijk voel, dis waar ons loop. Sodra ons baie keer iemand net stamp teen ons koppie, en daar stort een bykie koffie oor, dan is ons in 'n toestand. Dink een bykie niet oor die koninkryk. Dink een bykie niet oor jou betrokkenheid. Dink een bykie niet oor jou benadering van mense. Dink een bykie niet oor die stelling van, doen aan mense, wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. En dan sê iemand die plat in die mareel is, doen aan mense wat hulle graag aan hulle self gedoen wil hê. Dink 'n bietjie nie daaroor. Dink 'n bietjie vars daaroor. Dink 'n bietjie aan wat is die praktiese implikasie daarvan. Wat is die realiteite daarvan? Want wanneer het ons vir ons gemaklik is, dan doen ons dit graag. En wanneer het vir ons ongemaklik is, dan doen ons dit nie. Maar om radikaal te stap in die voetspore van Jesus beteken dat ons anders moet dink oor die koninkryk. Dis wat Jesus bedoel met bekering, metanoia. Dink niet. Dink niet. Bekeer julle, dis wat het beteken, dink niet. En glo die goeie nuus. Glo beteken hier, wy jouself toe aan hierdie nuwe koninkryk. Wy jouself toe aan hierdie nuwe koninkryk. In Engels sê hulle, entrust yourself to the kingdom of God. Wy jouself toe, neem het aan, maak het jou eie,
Maak een deel van jou leven. Maak een keuze om hierdie koninkrykswaardes na te loop, na te streven. En so ver het binnen my en jou vermoes met de hulp van de Heilige Geest om het werkelijk uit te leven. Dit is die radicale sprong wat ek en jy moet maak. Jesus is een radicale sprong. Om een volgeling van hom te wees, die disciples, los alles, los hulle nette. Petrus en sy broer, Jacobus en Johannes, los het, ons lees het in die begin van Markus, los alles, net so, radicaal, volg vir Jesus. Dis wat het van ons vraag. Nie net een dag vir die hemel nie, maar vir die hier en nou, vraag het van my en jou, een radicale keuze en een radicale sprong. Dis wat hy van ons vraag. En dit is die goeie nuus. Die goeie nuus is die koninkryk. Die goeie nuus is, dat ons as christene, wil in die hier en nou, hierdie koninkryk lewe, waar allemaal welkom is om by aan te sluit. Maak nie saak wie jy is, of wat jy is, of van wat de sonde jy vastgevang is nie. Jy is welkom om deel te word van hierdie volgelinge van Jesus Christus. Jy is welkom om hierdie genade, wat hierdie koning met sy scepter na jou toe uitsteek, te ervaar en te beleef. Dit is wat Petrus ervaar en beleef het. Dat ons sal deel in die genade van die koning, van hierdie koninkryk. Dit is radikaal. Wanneer ek en jy as christene hand uitsteek na iemand, in plaas van om te hamer op hulle foute, dan is ons radikaal. Om iemand sy foute uit te wys, en om vir iemand te sê, ek oordeel jou graag, want ek sien die splinter in jou oog, maar die balk in my eie oog sien ek nie raak nie. Dit is nie radikaal nie, dit is gewoon. Dit is alledaags, dit is hoe die mens is. Maar van ons as kinders van Jesus, die volgelinge van Jesus, Johannes 15, neem my seun, jy kan nie my slaaf wees nie, nee. Kom, ek sit 'n ring in jou vingers, sandale aan jou voete, 'n pragtige nuwe kleed om jou. Kom, ek verwelkom jou terug, jy was verlore, en nou is jy weer by die huis. Gaan maar mevrou, ek veroordeel jou ook, jy moet nie meer verder sonde doen nie. Vrou het sy voete gewas het met haar hare, toe vir die fariseer sê, jy het nie gedoen nie, jy het nie my voete gewas nie, jy het my nie gesalf met olie, jy het niks gedoen nie, sy doen dit, haar sondes wat baie is, word haar vergewe. Die lam man, toe Jesus vir hom sê, jou sondes is vergewe, staan op, vat jou bed en loop. Dis Jesus, wat na Petrus toe uitreik en vraag, Petrus, ek veroordeel jou nie, dat jy my verraai het nie, het jy my lief Petrus? Ja, Heer, het jy my lief Petrus? Ja. Hy is geïnteresseerd die koning, wat ons om lief het. En dan, die hartaar, van daar die koninkryk, is dat jy God moet lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met alles, en jou naaste soos jouself. Daai twee is die grondwet van hierdie koninkryk wat nou aangebreek het, en dis die goeie nuus. Dis die goeie nuus. Wat 'n weergawe van die Christendom verteenwoordig ek en jy. Waarmee het jy groot geword? En wat 'n tradisie het jy groot geword? En ek noem dit spesifiek so weergawe en tradisie, want ek dink om Jesus te volg is nie 'n weergawe nie. Ek dink om Jesus te volg is nie 'n tradisie nie. Maar daardie weergawe en daardie tradisies waarin ons groot geword het, maak dit ons op 'n sekere manier optree en op 'n sekere manier handel met mense om ons. Waar ons die koninkryk moet wees, waar ons lig moet wees, sout moet wees in hierdie wêreld, waar ons 'n aangename geur moet wees vir mense rondom ons, is ons dikwels alles behalwe dit. Wat 'n weergawe verteenwoordig jy? Verteenwoordig jy hierdie koninkryk, hierdie goeie nuus? Is daai weergawe van jou goeie nuus of is dit nie? As jou weergawe nie goeie nuus is vir sondaar mense nie. En goeie nuus is nie net om eendag in die hemel te beland nie, maar goeie nuus is om in die hier en nou deur die koning van hierdie koninkryk aanvaar te wees, liefgehad te word en om nou al reeds deel te wees van God se koninkryk, ongeag wat jy met jou saam dra. Ongeag die pakket wat jy het. Dis die goeie nuus. Dis goeie nuus. Die koninkryk van God het nou naby aan jou gekom en jy is naby aan die koninkryk van God. Jy word genooi om in hierdie radikale voetspore van Jesus te stap. En dit is waarna ons in hierdie jaar gaan kyk. En ek nooi jou Basileia, wanneer jy 'n woord hoor en wanneer ek en jy die boodskap hoor, kom ons gaan sit op 'n klip. Gaan sit jy by iemand anders en bespreek die erediens nie. Ons gaan sit op 'n klip en ons vra Heilige Gees, wat is dit wat u vir my wil sê? Wat is daar in my lewe wat ek moet skuif en moet verander? Wat is dit? Wil ek soos Jesus wees? Of wil ek reg wees
die boodskap wat ons rektor van Gerry Jordaan gehoor het. Wil ek soos Jesus wees of wil ek reg wees? Jesus het verseker geweet wat is reg en wat is verkeerd. Een sondaar mens weet verseker wat is reg en wat is verkeerd. Het is nie vir my of vir jou om dit die hele tyd vir hulle te onderstreep nie. Het is vir my en vir jou om soos Jesus te wees, hand uit te reik, mense op te tel, mense op te rig, mense weer op hulle voete te sit, mense te embrace, mense te omarm, die genade scepter van God na hulle toe uit te steek. Dis wie ek en jy is, as volgelinge van ons Here Jesus Christus. Mag ek en jy in hierdie jaar stap in die dieper voetspore van ons Here Jesus Christus. Mag ons daai radikale sprong maak, daai radikale keuses maak van wat hy gemaak het en ons is nou sy volgelinge. Amen. Here, u weet vandag om in die voetspore te stap, ons stap partykeer net links van dit, of net rechts van dit, of net achter dit, of ons wil partykeer selfs voor het stap. Dit is nie aldag vir ons makkelijk nie. Help ons in hierdie jaar om ons voete te pas in die voetspore. Amen. Groet jou vandag, mag jy sy genade en sy liefde en sy teenwoordigheid hierdie week in jou leven ervaar en beleef. Amen.